Vanochtend was een hectiek ochtend geweest. Ik moest mijn naas laten doen, ik moest gaan bloemen kopen. En ik heb besluit, ik ga nou stappen. Want het was zo hectiek ochtend, dat kan me net zo wel aangaan. En ik mis het om te stappen. En ik stap ik elke ochtend met honden, of op die strand of in bergen. En vanochtend kan ik nou niet met honden stappen. Dus ik ga naar Annie toe stappen. Nou, Annie was zoon, een oude vriendin met wie ik baie lang laatst gesels het. En ik zie verschrikkelijk uit om weer van Annie te zien. Liefste Annie, ons breng roosies. Uiteindelijk kom ik nou hier bij Annie's huis aan. Ik denk die blomme het beter oorleef als ik. Het is warm. Ik heb de waken aan. Maar je gaat ons. Lieve mens, lekker op jou te zien. Dank je. Yes, Tannie, ons breng roosies. Ach, onder andere. Dank je. Het is die mooiste blomme, baie dankie. Ah, en ik is zo lief voor een tuin en blomme. Die met groot plezier. Jij hebt een prachtige tuin. Dank je. Heerlijk op een tuin, rarig. Annie, je weet... Hoe ouder ik word, hoe meer denk ik terug aan mijn kinderjaren. En besef ik hoe belangrijk mijn kinderjaren was om zeker goed te vestig, waardes te vestig, wat vandaag nog voor mij kostbaar is. Jij hebt op Klip Vlei in die Swartland groot geworden, op een plaas. Vertel mij een beetje, hoe was die leven daar? Hoe was jouw kinderjaren? Is daar dingen wat je samengebracht hebt van jouw kinderjaren af, wat nou nog veel belangrijk is? Als ik nou terugdenk, ik het groot geworden op die plaas Klipvlei. En dit is net langs die dorpie Moreesburg. En Moreesburg is regtig in die hart van die Swartland. Nou, als ik terugdenk aan Moreesburgse mensen en die plaasmensen daaromheen, dan denk je aan gasvrije, vriendelijke, warm mensen, wat altijd daar is als je hulle nodig hebt. Ja. Moreesburg is bekend voor zijn lekker kos, onder andere. En mijn oma's bijvoorbeeld kon die heerlijkste hoenderpastijen maken, soet patats en soet pompoen. Nou nie, eindelijk vrees ek gezond nie, maar dat is ook die wereld, een skaapwereld. Dus die groot, zeker die grootste koringwereld in Zuid-Afrika, maar ook baie, baie skaap. Daar is ook wingerde. So, daar is een groot verscheidenheid. Ja. En later in mijn leven, ik kon niet eerst eier kook nie, toe het ek begin kook. En ik denk, ek het teruggedink aan al die lekker disse wat hulle gemaakt het, en toe self in kook begin belangstel. En weet je, ik denk, ik het altijd die beste van drie werelden gehad. Ons het op een plaas gewoon, met al die activiteiten en seizoenen. Je weet, als die braaklanden, en dan als die reens kom, dan ploeg jij en jy saai, en dan word die koring eerst groen, en dan rijp, en dan is het oestijd, skeertijd. Nou, waar wil jij als kind nou een lekkerder tijd hê? Je wordt zo gestimuleerd aan jouw sintuie. Jy is so bewust van die seizoenen. Ja, van die hele kringloop van die leven, hè? Wat nog zo wonderlijk was, ons was zo hier in een kwartse rij van die Kaap af. En mijn ma was een onderwijzeres en mijn pa werd geswat op Aikies hier in die 20er jaren en toen hij kon boer. Mijn opa had gezegd, nou genoeg geleer. En zo, so mijn ouders het ons vreselijk gestimuleerd en aangemoedig om dingen te doen. En ons het op een baie gereelde basis het ons Kaap toe gerei om opvoerings en uitvoerings te zien. Zo, so, ik was baie gelukkig. Ja. Mijn ma bijvoorbeeld het mij afgerig vir die Astetwit. Ik was een rechte klein Astetwit queen op mijn dag. Ik het muziek geneem, ik het kunst geneem. Je hebt jouw schoolwerk gehad, je hebt jouw sport gehad, ik heb ballet gedaan. Zo, so, ik was bevoorrecht in die opzicht. Natuurlijk, ja. En zeg maar, Annie, is dit waar je liefde voor het theater begint? Ik denk zo, ik denk zo. Maar weet je, Sandra, ik geloof dus in een mens gene. Ik denk niet, je kan het eigenlijk aankweek nie, in een mate ja. Maar ik onthou dat ik als kleindochterkie, ik was zo so sabie, en als een mens zo so sewe,
het die juffrou altijd voor mij, dan het ik zo graag versies opgesê. O, ja. Dan het juffrou voor mij gesê, kom Annie, ons gaan sê nou jou versies op in die ander klasse. Ja. En ik was so onskuldig. Ja. En hulle het natuurlijk soveel binnenpret gehad en eigenlijk vir hulle doodgelag. Maar het julle ook huisconcert gehou? Ons het altijd huisconcert gehou. Ons het op die plaas, het ek gereeld concert gehou en al die plaaskinders. Dan sing ons nou liedjies en dansies en ons dink selfs ietsie uit wat allemaal kan sê. En dan het ons, my pa vir ons so skuur gegee waar ons nou ons concertjes kan hou. En later was ons so oulik dat ons stoelen daar gesit het en dat moes allemaal betaal. Ja, ons het ook vir geld gevra. En het is nog geld gevra vir die thee ook, nou is dit eintlik my ma se thee. Boom, behalwe die opsien nou vir die skool. Het ek my tweede musiekjuffrou, my eerste een was Auntie Aggie. Ek het haar so genoem, sy was nogal so in haar 60s. En, maar ek was nie goed in musiek nie. Ek is lief vir musiek, maar ek was nie goed in musiek nie. En ek was 6 toe ek moes beginne les neem. Want my ma het gesê, is deel van my opvoeding. Ja. Nou ja, dan gaan ek nou na Auntie Aggie toe met my fietsie. En dan as ek daar kom, dan haal ek nou my, dan sê ek eers al my versies op, en dan sy so dierbaar ou siel gewees, en dan daarna haal ek my tekenboek uit, en dan met groot gebaar beduie ek vir haar van al my tekeninge. So, dit was Auntie Aggie, daar het ek ook perform. In die late jare het jy by Sikhofs begin speel, en iemand het my gesê, jy het kinderrolle gespeel omdat jy so klein was. Nie, weet jy, dit is eintlik nie so nie. Nee. Ek het nie, ek het glad nie. Ons was 3 actrices by die werkstheater. Dit was Jannie Gildnys was die hoofd daarvan, Jan Hamers was die technische hoofd, en dan was ons een hele klompie spelers wat van oor die land af, hulle was gekies en uitgesoek, en ek was in die Sikhofs geselskap en ek is toe bevorder. Aha. Nou die mede-actrices was Lerina Erasmus, sy was saam met jou op universiteit, denk ek, ja, ja. Anneliese van der Ryst. Ja. En van die 3 van ons was ek die maarste en die kleinste. Ja. En toe, Lerina, ek dink ons het een of ander Lorca-opvoering gehad, en daar was een dochterkie in van so 10, 11, en toe het Jannie vir my gesê, ek moet dit doen, in my geboelie, en ek het dit absoluut gehad. Maar aan die kant daar het ons heerlijke, ons het gealterneer, op een opvoering doen, ek die hoofrol, dan Anneliese, en dan Lerina, en so het ek, ons het die Theban legend gedoen. O ja. Sy het bijvoorbeeld, toe sy Antigone gedoen het, het ek Ismene, Antigonese sister gedoen, ja, ja. En maar in die Oedipus Rex het ek Jocasta gespeel. Ja, ja. Je weet, en dit was so wonderlijk. Oh, ja, wonderlijke rol. En dan het ek gedoen, Billy Egan het opgevoer, die Dylan Thomas aan de Milkwood, en ons het verskeie rolle daaraan gespeel, wat heerlijk was. Ek het UNESCO, die Kalko Primadonna gedoen. O ja. En ek het in een ou Duitse klassiek, die Zerbrochenes Krug, die gebreekte kruik, het ek Maria Roelofs gespeel. Ja, ja. En dit was net so 'n lekker rol. So, die kinderrol is eintlik nie, was maar net die een keer. Ja. Ja. In daardie jare by Sikhofs, het jy gesê dat Babs Luyker en Jannie Gildenhuys ook een groot invloed op jou leven gehad het, dat hulle albei vir jou mentors was? Ek het geweldig baie by hulle geleer. Weet jy, beide Babs Luyker, sy was natuurlijk een fenomenale actrice en een van die heel wonderlikste mense, ja, as mens, ja, wat sy gedoen het van studenten en van mense met wie sy gewerk het. En Jannie ook. Jannie was ook, hy was skerp tong gehad en jy moes jou ding doen, ja, maar professioneel tot op een punt wat jy, ja, nie kan glo in die beide. Ja. Babs het altyd vir my gesê, sy het baie dinge vir my geleer, albei van hulle het my geleer van tekstontleding, karakterontleding, en Babs het bijvoorbeeld vir my gesê, Annie, as jy jou uitgee vir 'n toffie, gaan hulle jou lek. Ja. Nou wat waar is, jy kan nie verwag om
voor die publiek te verskyn en dan kom nie kritiek na jou kant toe nie. En sy het vir my gesê, jy moet op kritiek positief reageer. Hmm. Sy het vir my gesê, het help nou nie om opgesuur te wees en te beduie, maar so en so se voel en weet nie wat hulle skryf nie. Sy het altyd gesê, kyk objektief daarna, so ver het vir jou moontlik is. En dan kyk jy, wat is dalk waar? En sy sê, maar jy moet nooit laat kritiek jou so neer teen die grond kry, dat jy nie die moed het om aan te gaan nie. Laat het vir jou inspirasie wees om nog beter te werk. Wat het jou toe dat besluit om minder te speel? Ek meen, ek weet, jy het later ook in films gespeel, maar jy het basis oorgegaan na regie. Weet jy, toe ek gespeel het, was het vir my baie lekker. Van die drie van ons wat in werkstheater was, hulle was die beter actrices. Maar ek het gevoel, ek dink ook ek het goeie werk gedoen. Ja, definitief. Maar weet jy, ek het begin voel, ek wil meer as dit doen. Dat die spel is nie vir my genoeg nie. Ek wil graag die regie doen waar ek spelers kan help. En dit is eintlik waarin ek belangstel. En ek was nooit spyt nie. Was dit 'n groot sprong wat jy moes maak? Dit was nogal, weet jy, en Stefan Bouwer was een goeie vriend van my. En hy het ook altyd gereeld afgekom om na ons werk te kyk by werkstheater. En hy en Lerina was ook baie jare, al van universiteitsjare af bevriend. Toe sê vir my, ach Annie, hulle soek nou dokumentaire regisseurs en hulle soek drama regisseurs. Kom vir een audisie en, of kom doen aansoek. En dan werk jy net so'n jaar saam met ons. En as jy dan nog wil terug toe gaan, dan kan jy dit doen. En jy weet, toe vra hulle of ek sal omgee om met dokumentaire te begin. Toe sê ek weet eintlik niks van dokumentaire af nie. Maar het dokumentaire hoorbeelde, het my nog altyd, ek het vreeslik baie daarvan gehou. Ja. Ek sê, ek sal probeer, dan kan ek my filmtechniek en van film leer. Ek het niks geweet nie. Ja. En so het ek met dokumentaire begin. Ek is vreeslik lief vir dokumentêre programme. Jy weet, dit is 'n groot uitdaging. O, ja. Want jy werk met mense wat nie akteurs is nie. Jy kan nie vir hulle sê, man, jy moet dit doen en hulle praat jou taal en 'n akteur kan dit vir jou gee of vir jou nie gee nie. Annie, jou reeks, van Kerslig tot Kollig, was een wonderlike reeks geweest, dat het groot opslag gemaak. Waar het jy aan die idee gekom om hierdie reeks te doen? Weet jy, ek het gedink, ons het so'n interessante theatergeskiedenis. En ek het gedink, iemand moet dit nou doen. En een mens wil graag aan eer betoon aan die mense wat werklik hulle merk gemaak het. So, dit is wat daar gebeur het. Toe is het so interessant, jy weet die eerste play, noem het nou maar so, is al in 1635 aan die ooskus van Natal, het een Portugese skip daar aan wal gegaan. En toe was dit een of ander van hulle saints, sy verjaarsdag, toe die bemanning een godsdienstige play opgevoer, en hulle het gedaas en gesing en komedies gehad. Dis die eerste theater, noem het maar bedrywigheid, wat ons kon opspoor in die navorsing, wat hier in ons land plaasgevind het. Dit was 26 programma al te saam, so daar is een geweldig hoeveelheid inligting. Maar die eerste Skouburg is gebouw, en dit was op die Boerenplein. En die bestaan nou nog. Ja, nee. En dit het toe later geword die St. Stephen's Kerk. Maar waarvoor hulle het vandag gebruik, weet ek nie. Ek dink daar is nog 'n kerk daar. Maar dit was een van die heel oudste
theaters. Ik denk die eerste een wat in Zuid-Afrika gebouwd is. En Lady Anne Barnett het nog gesê, A Pretty Little Theater of zoiets. So oh ja. Het sy geskryf. Maar die grootste circus in die wereld was hier gestationeerd. En dan het hulle oor die hele wereld rondgegaan, Phillies se sirkel. Phillies, ja. En hulle het met een vertoning het hulle gehad 80 perde, 40 ballerinas en 7 olifante gelijktijdig op die verhoog. Jo. Nou ja, dit was Phillies sirkel. Dis groot. So die jaar so 1925 se kant. Was ons land toe ryp vir beroepstoneel in Suid-Afrika. En daar wil ek graag vir Rini Stead, sy sal oorlede, maar sy het by die RGN gewerk, sy was die hoof daar. En sy het vir my oneindig gehelp. Want jy weet, die daar was voor my geboorte, en hoe moet ek nou weet wat die beste groepe was? Daar was 25 van hulle. Maar onder haar leiding het sy my toe baie raad gegee. En die eerste een wat een mens moet onthou is Paul de Groot geweest. Ja. Hy was een professionele Nederlandse acteur. Ja. En hy het groot naam gehad en hy was skitterend. Hy het uitgekom en hy het hier een professionele Afrikaanse toneelgroep. Het hy begin. En vir hom het gespeel onder andere Lydia Lindeke. Wat met Uyskrieger getrouwd was later. Ja. En hij was smoorverlief op haar. Want zij was daarom ook zo beeldskoon. Ja. En weet jij, en dan het hy elke aanvaar gaan sê, hier is een love letter for you. En so erg was hij nou oor haar. Ja. En toe het die ander, die Hanekoms, het bijvoorbeeld een bystanding groep Doom en Matilda. Ja. En hulle was vreselijk geliefd onder die publiek, maar ook by die mense wat vir hulle gespeel het, was dit so lief vir hulle. Wie nou die is geselskap ook. En dan is daar Anton Akkerman en Pikkie Uys bijvoorbeeld. Pikkie was vreselijk geliefd by die gehore. So was Wena nou die ook. Vooral met oorskootjie. Hulle het diep in die harte van die Suid-Afrikaners gekruip. En dan het hulle, jy weet, maar onder die treurigste omstandighede, moes hulle nou van dorpie tot dorpie. Jy weet, James Norwal en Anna Kloete en hulle dochter Paddy, die was ook een belangrike geselskap. Ja. En James Norwal was blijkbaar baie goed met komedie. Hy was. Hy het nie net dit gedoen, hy het glo ongelooflike timing gehad. Ja. Weet jy, in my eerste 2 jaar by Truk, het ek saam met James Norwal en Anna Kloete gewerk. Hulle was wonderlike acteurs gewees. Maar hulle omstandighede, hulle het zwaar gekry. En natuurlijk dan André Jogeney. Ach, weet jy, toe ek nou weer so een tydje gelede weer lees oor André Jogeney, toe denk ek, hy was so sy tyd vooruit. Mm. Jy weet, sy leading ladies was nou weer Lydia, Badine Groenewald. En Anna Netling-Pool natuurlijk. Anna Netling-Pool het ook vir hom gewerk, hulle was baie goeie vriende ook. Mm. En hulle was so mooi en so glamorous. Mm. En dit is soos hy daarvan gehou het. Ja. Hulle moes allemaal voor in die kerk gaan sit, want hy het gedog is goeie PR-ou. Ja. En hy het vir hulle net in lekker hotelle laat slaap. Ja. Hulle hoef nie, jy weet, daar was van die ander wat saans opgepak het, maar dan sluip hulle terug en slaap hulle op die verhoog. En jy weet, is pathetisch. Zwaar geweest, ja. Ja, en allemaal het mag gedurig altijd financiële problemen gehad. Nou, andere ook. Annie, jy het die hele spul baie goeie rolprente gemaakt, wonderlijke rolprente. Maar daar was iets interessant met jou rolverdeling rondom Hartseer Wals. Vertel so 'n bietjie. Dis reg, jy weet, ek het enige een, nie allemaal nie, een goeie actrice kan dom speel. Maar ek moes een vet actrice kry. Sy is een dommerige, vet meisie, wat prakties is, kan kos kook en huis aan die kant maak. Maar sy wou so graag trou
en kinders hê en haar ouders wou ook gehad het, sy moet trou. Sy was hulle enigste kind, so as hulle nou eendag sterf, dan is sy versorg. Ach, maar die jare het gekom en gegaan. Sy was nie oud nie, sy was so laat 20s en haar ouders was bywoners en die man wat al die plase gehad het, op elke plaas het hy 'n bywoner gehad. En toe hoor hulle dat daar 'n weewenaar intrek op die plaas langs hulle. Toe vlam die ouers in Heta, wat haar naam was, ze hoop nou weer op, miskien as die weewenaar haar ontmoet, en sy kan hom nou beïndruk met lekker kos, en haar ma kan hom beduie hoe knap sy nou in die huis is al so aan, dan gebeur daar dalk iets. Nou, toe soek ek nou na baie goeie actrice wat ook oorgewig is. En ek het audities gehad en mense gesien, maar ek het net nie ek het nie goed gevoel oor hulle nie. Hulle was allemaal baie talentvol, maar nou ek soek een Heta. Henny Oukamp het Hartseer Wals geskrywe en ek het hom goed geken en hy bel my later. Hy sê, Annie, jy weet, ek wil nou nie inmeng nie, maar dalk het ek vir jou Heta op Stellenbosch. Sy was een baie knap dramastudent daar. En sy kom toe op en ek gesels met haar en sien haar en praat oor die rol. En snaaks jy weet onmiddellik. En ek dog toe wel, hier is ons Heta. Sy was Estelle Venter. Nou, sy was baie professioneel, baie hardwerkend, baie dedicated. En ek het toe vir Herman Binge en Dikkie Vorendyk gevra, Dik, of sy een week vroeger kan opkom. En laat ek bietjie met haar kan werk. In Oostwee was 'n week vroeger op Dikkele se plaas, waar ons geblei het en ek en Heta het gewerk. Nou, jy weet, is so wonderlik, as jy as regisseur, nou moet so iemand werk. En jy sien, sy is nie net talentvol nie, maar sy is vastberade om 'n sukses van die rol te maak. Ja. En soos ons het sê, al die stops uit te trek. Nou ja, ons het toe beginne skiet. En jy weet, ek het nog, die haar ouers was Ernst Eelhof en Trudy Taljaard en die weewenaar was Jacques du Plessis. Ja. Nou wat een cast. Ja, en Dale Katz, wat ook al oorlede is, ja. Hy die rykgrondeienaar gespeel. Ja. Ons het beginne skiet en het goed vir my gelyk, maar nou moet jy onthou, het was my eerste movie. En daai tyd moes jy nog die rasjes wegstuur. Jy kon nie soos nou onmiddellik sien wat jy opneem nie. Rasjes gestuur na Irene in Pretoria en die rasjes het teruggekom en ons die aand na ons geskiet het nou allemaal gesit en kyk. En ek kan nie vir jou sê hoe, wat 'n vreugde dit vir my was toe ek sien dit werk nie. Oh, ja. En ek kon nie gauw genoeg eet en vir allemaal good night sê in my kamer verdwyn nie, en toe ek die deur so agter my toe maak, toe bars ek in trane uit. Ja. En al wat ek sê is, dankie liewe Heer, dit werk. Annie, jy het nog altyd 'n ontsettende deernis gehad vir die stories van die gewone mense, hulle lief en hulle leed. Waar kom dit vandaan? Ek het 'n ouma gehad, haar naam was ook Annie. En sy was 'n wonderlike, liefdevolle vrou in die hele gemeenskap op Mariesburg. Was vreeslik lief vir haar. Miskien is dit geneties, ek sal nie weet nie. Maar ek is ook deur my ouers geleer om vir almal respek te hê. En ek is geleer, jy weet, dis nie te sê as jy slim is of geleerd is, dat jy beter is as die eenvoudigste mens op jou dorpie nie. En jou rolprent Uitdraai, dit was ook 'n pragtige rolprent geweest. Uitdraai, denk ek, was my beste werk ooit. Nou, ek was gelukkig, weet jy, ek het een meisie gesoek wat kan, sy moes 15 jaar oud wees, en jy weet, as jy so onder 20 is, dan staan moes iets aan jou vel, wat anders is. As jy hier by 22, 24 kom, dit is een jeugdigheid, wat amper net een schoolkind kan hê. En ek het nou begin ook vir die ene gevra en daai ene in audities gehad en ek kon ook nie iemand kry na my sin nie. Toe is Annemarie van der Merwe net uit universiteit en sy speel toe vir haar eerste jaar by Trip. Het jy dit gepos? Cornelie,
Wat, ma? Die brief, het jy dit gepos? Ja, ma. Maar wanneer? Ons was lang langs in die dorp. Toe ons Tinibos was voor die separator, ek het vir haar saamgegee. Ons moet gaan pos al. Dalk is daar een brief. En sy was wonderlik. Ja, sy het so mooi gespeel, ek met jou sê. En weet jy, ek het nog in my hele lewe, nog niemand wat so jong was, so professioneel. Eerste was een trooper en ons het daai ding opgeneem. Ek kan nie onthou hoe lang ons geskiet het nie, maar dit was haar eerste movie ook. En sy het dit so goed gedoen en so hard probeer en so dit so skitterend gedoen. En van toe af is ons vriende, sy is maar soos my kind. En wat onthou jy die meeste van meester? As ek nou opsommend oor meester moet praat, was vir my die wonderlikste hoe wat se goeie akteurs ons in Suid-Afrika het. Afrikaans, Engels, Susan Koetser het die hoofrol gespeel, Hannes Müller het meester gespeel en toe was Lida Botha was daar in, jy weet, in. Weet jy, twee jong kinders was bijvoorbeeld Neil Sandilands. Oh, ja. Hy was toe sy 11 jaar oud en toe was hy al bekkig. Dit was sy eerste filmwerk ooit. Ja, ja. En ons het so in Alwyn Koomst was die kameraman. En hy was wonderlik. En ons het so 'n lang trekking shot gehad. Wat Neil nou so op 'n donkiekie aangery kom. Dan moet hy sy merk slaan en stop. Ach, en ons het, jy weet, hy het elke keer slaan hy nie sy merk nie. En so teen die derde keer, jy weet toe, dink ek, en ek storm op hom af. Ek sê, Neil, ek vra vir jou so mooi om 'n rede, dat jy jou merk moet slaan, asseblief. Hy kyk vir my so, hy sê, Tannie, dis 'n donkie. En hy was reg, jy weet. Goeie antwoord. Ja, ja, dit was 'n donkie. Ja, en jy kan hom al probeer om jou merk te slaan. Maar ons het dan toe die kant gekry. Ja. En weet jy, wie was nog daar? Die ou van Boe, Chris Chameleon. O, Chris, hy het ook sy eerste filmwerk gedoen in meester. Hy was toe so 14 jaar oud. En Chris, ons weet allemaal wat een goeie acteur hy is en hoe creatief hy is. En sy probleem was toe, hy het kort, as ons nou nie specifiek op hom skiet nie, dan gaan hy so in sy eie wereld. Hy was toe nog so jonk en as hy met sy eie dinge besig. Dit is nog ver voor hy bekend en beroemd geraak het. Ja, ja. En een dag het ons ook, dit is seker die langste, die grootste, die ingewikkeldste trekking shot wat ons nog ooit gehad het. Ons begin om by 'n brug en dan lê die treks vir ewig, maar perde kom aan en deur water en mense kom ingestap en van die kant en van daai kant. Dit was 'n beeldskone skoot op die ou end. Ja. Maar toe met Chris Chameleon moet toe hardloop. En dan, as iemand op 'n perd aangejaag kom, moet hy nader hardloop die teels gryp. En dan moet hulle stop, dat die man kan afklim. En dan moet hy daar staan en dan later lei die perd weg. Selle ou story. Maar dit is nie omdat het Tannie is een donkie nie. Huh? Is Tannie, ek staan in slaap. Of Tannie, ek is besig met my eie ding. Toe ons omtrent al by die sesde probeerslag kom. Toe, jy weet, jy beplan dit nie. Toe voel ek net hoe hardloop ek. En ek kom by hom en ek vat hom so voor sy bors. Ek sê vir hom, vandag is 'n dag
wat ek vir jou 'n taai klap gee. Wat ek natuurlik nou nie gedoen het nie. Maar ag nou ja, agterna lag jy jou dood. Ja. Maar die volgende tyd toe sit in die kan jy weet. Ja. Annie, jy is nie net regisseur nie, maar jy is vervaardiger ook. Jy staan in die hoof van 'n baie groot kreatiewe span. Nou, watter kwaliteit dink jy is onontbeerlik in iemand soos jy, as jy elke dag mense wil inspireer en vir elke dag positief wil hou? Weet jy, ek vind altyd, jy moet genoeg respek vir akteurs hê, dat hulle moet weet, jy is daar vir hulle. Jy kom nie opstel en sê, boys, wat skiet ons vandag? Daar was van hulle, nie een nie, maar baie. O, ja. Nou, ek vind dit so 'n belediging. Hoe kan die akteurs of mense nou ooit ontspan, as hulle insekeer is en hulle weet nie waaroor dit gaan nie? Dani Odendaal is jou lewensmaat en medevervaardiger van Sewende Laan. Hy het gesê, as daar 'n nuwe talent gesoek word van Sewende Laan, is jy die een. Jy is die een met die oog vir die talent. Waarna soek jy? Ek het 'n oog vir akteur. Weet jy, as iemand 'n audisie kom doen, en is, ek moet dit nou nie sien as spog nie, daai persoon het net 'n paar sinne gesê, dan weet ek nee, ja, of ja, of ek weet nog nie, maar ek dink ons moet jou 'n kans gee, want ek sien talent. Ek het altyd gespottig gesê, ek kyk na akteurs, en ek bedoel dit met respek, soos die ou boere na 'n perd gekyk het op 'n tentoonstelling. Jy weet, hulle kyk en dan sê hulle, ja nie, daai rug is nie helemaal reg nie, die ore. So kyk ek en ek sien die talent. Maar weet jy wat gebeur dan? Maar ons was, is nog goed vir die mense op Sewende Laan. Ons het 'n dialogue coach. As hulle klaar met hulle regisseur gewerk het in die oggend, dan gaan hulle soontoe wat hulle help. En dan kom hulle vloer toe en selfs daar help ons baie en ons gee insette. Want jy, weet jy, as hulle so uit die universiteit toe uitkom of jong spelers is, hulle al het hulle hoeveel talent, as hulle op daai videovloere kom, daai kameras, daar's 3 kameras wat die hele tyd beweeg. Daar's booms, daar's dit, daar's dat. Hulle slaan toe, jy weet, ja. Nie omdat daar iets met hulle verkeerd is nie, maar het is net so'n moeilike medium. Ja. En het kan tot 6 maande soms vat, voor die persoon wat jy aangestel het. En jy weet, daar is baie talent, dat hulle weer ontdooi en tot hulle recht kom. Ja, ja. Alhoewel Sewende Laan, Dani Odendaal se idee was van die begin af, was jy toch ook heel tyd daarby betrokke? Ja, ons was betrokke, het was Dani se idee. Hy wou 'n seepie maak, nie op die Amerikaanse patroon nie. Hy wou 'n lekker story waarmee Suid-Afrikaners kan identifiseer. Met ander woorde, as hulle kyk na Sewende Laan, moet hulle voel, dit is soos hulle eie mense. Het kon 'n broer of 'n ma of 'n pa gewees het. Hulle kan lag en huil saam met die karakters, want hulle, dit gebeur met hulle ook elke dag van die goed. Jy en Dani en Werner Vels het dikwels saam gereis. Wat was vir jou die merkwaardigste reis wat julle saam gedoen het? Wat so lekker is om met Werner Vels te reis, is haar ongelooflike sin vir humor. Ja. En dan sy is so belees en berees en so intelligent en so uitgebreide kennis. En gelukkig hou ons van dieselfde goed. Ja. Maar op 82 het sy en Dani in Dubrovnik se muur uitgeklim en toe 'n lang tyd daarbo op die stadsmuur rondgeloop. Ja. Ek het sit en koffie drink en vir hulle gewag, want ek kan dit nie meer doen nie. Ja. Maar sy was onwerklik. Ja. Annie, jy het destyds gesê dat jy dink as jy baie oud is die dag, gaan jy nog steeds agter kameras oor die velde strompel. Nou, denk jy, dis te laat? Denk jy, jy gaan nooit weer 'n film maak nie? Of is jy nie meer lus nie? Op die oomblik is ek nie lus nie. Weet jy, op die oomblik voel ek fisies, het ek nog hopelik 'n paar goeie jaar in. Ek wil soveel moontlik nou reis.
Ik wil Moskou toe, Rusland toe gaan volgende jaar, Moskou en Sint-Petersburg. Ik wil China toe gaan. Ik wil dan gaan naar die Khmer Rouge, ach, daar is zoveel ongelooflijke goed wat ik nog graag wil zien. Maar je weet, die andere ding is, als je in Zuid-Afrika een movie maakt, ik bedoel nou voor die groot doek, ik zal nou dan dit graag wil doen. In een groot mate is jij eindelijk chief cook en bottle washer. Je weet, als ik denk nou, vat nou iemand zoals Akira Kurosawa of Karasowa, ik weet nou nie hoe hulle dit uitspreek nie. Hulle het hoeveel assistent regisseurs. Hy kan in sy 80 wees, want hy doen niks, nie niks nie, hy doen die regie. Ja, want hy doen die belangrikste ding. Ja, en vir die rest kyk hy en hy het die ongelooflike vermoë en talent. Maar in Suid-Afrika het ons nog nooit die luxury gehad nie. Annie, hoe voel jy oor al die nuwe Afrikaanse films wat nou so op die mark kom? Daar is vreselik baie wat in produksie is, maar allemaal natuurlijk met baie klein budgets. Weet jy, ek is nie daar teen nie, maar ongelukkig, gelukkig, die positieve het ek ook gehoor, dat daar vreselike oulike jong regisseurs is, wat nou, soos hulle sê, up and coming is. Daaroor is ek baie bly, want jy weet, een mens het jou hele lewe aan die bedryf gewy. Nou, vir my is daar niks lekkerder as om jong mense te sien. Of hulle nou agter die kamera staan, klank doen, of hulle die regie doen, of speel, of redigering, of wat jy ook al doen. Daar moet mense wees wat oorvat by ons. En dit gee my oneindige vreugde, maar dan ongelukkig, omdat jy nou baie makkeliker geld kan kry, en jy kan dit baie goedkoop eintlik maak, is daar ongelukkig 'n groot klomp van die jong regisseurs wat nog eintlik nie weet waaroor dit gaan nie. Hulle kom uit filmskool, baie van hulle fancy hulle self, daar is ook niks mee verkeerd nie, maar jy weet, ek het al gehoor, dat hulle nie 'n benul het wat om met 'n akteur te maak nie. Hulle kry hooplik dan goeie akteurs, maar die mense word aan hulle eie genade oorgelaat. Hulle weet nie een ding hoe hulle akteur moet hanteer of wat hulle vir hulle moet sê nie. Hulle kry geen regie. En al wat aan hulle opgaan, is dan die mooi skote. Nou, een mooi skoot, kameraskoot, is een wonderlike ding. Maar hulle vergeet dat die kamera, die skote, moet met die hulp van die akteurs die story vertel. Absoluut. Dis nie net een mooi skoot nie, die skoot moet die story vertel. Nou, ek weet nie of hulle dit ooit sal leer nie. Hulle lektore by filmskole of waar ook al, moes vir hulle gesê het, mense, julle het nou 'n basiese kennis. Nou begin jy harde werk. Ja, as jy professioneel begin werk, dan begin jy eintlik eers leer vir die eerste keer. Maar soos ek ook gehoor het, daar is van hulle wat regtig mooi. Ja, wat goed is, ja. En ek is vreeslik bly daar. Ja, ja. Annie, ek en jy het albei besluit om nie kinders te hê nie. Dink jy daar is voor en nadele daaraan verbonde? Weet jy nie, wat ek wil sê is ek my lewe moet oor hê. Sal ek weer, omdat ek glo, ek het talent daarvoor, precies doen wat ek nou gedoen het. En ek het in my vroeë 20's al, so 24 besluit, nee, ek wil nie kinders hê nie. Want ek was altyd in 'n kombi, ergens, in ons dierbare ou land, besig om films te skiet. En hoe op aarde kan ek 'n kind of twee in die wêreld bring, en ek die ma, is nie daar nie. En nou moet ek mense kry om na hulle te kyk, en het mag 5 maande, 6 maande wees. Ek kan ons nie so onverantwoordelik wees nie. Ek is te lief vir kinders om hulle so af te skeep. Jy weet, as jy 'n kind het, hy is jou verantwoordelikheid. Jy moet daar wees vir 'n kind. O ja. En ek het toe net besluit nee, maar ek kies my loopbaan bo kinders. En ek is heelmaal gelukkig, want weet jy, en beide Downie se kant en my kant, is daar vreeslike klomp kinders. O ja. En ek kom 100% baie goed met hulle. Klaar. Klaar, en daar is enetjie in die Parel,
wat zelfs na my vernoem is. Daar is een klein Annie Besson, o, ja. Daar in die Parel. En die ek bel haar die andere dag, sy is nou uiteindelijk in pre-primair, dat is mis honderde ou speelskooltjies. Ja, ja. En sy was nou haar eerste dag in die pre-primair, en ek bel haar die aand, ek sê, hoe was die school? O, nee, wonderlik, is net al die baantjens te wonderlik. En ek sê, Annie, wat het jy nou vandag geleer? Stilte. En sy sê, Annie het geleer, as juffrou praat, moet Annie stil bly. Nou, thereby hangs a tale. Ja, ja. Nou, ja. Annie, jy het dikwels gesê, een mens moet nie vasklou aan jou prestaties van die verlede nie. Jy moet vorentoe kyk, altyd positief wees en kreatief wees. Voel jy nog so? Ja, weet jy, ek voel nog altyd so. Jy moet nie, soos ek sê, as jy nou sukses in die verlede behaal het, dan is het wonderlik, en, maar nou om daar aan vast te klou, ook ja. As jy nie so suksesvol was nie, om nou daar aan ook vast te klou, of daar oor te top, gaan jy ook niks in die sak bring nie. Ja, ja. En die lewe is eintlik so ongelooflik wonderlik. Dat is altyd iets. Nee. En gryp het aan, doen iets daaromtrent, jy weet. Ja. Ek glo dit. Wanneer en waar is jy op jou gelukkigste? Ek is nou op my gelukkigste. Regtig? Ja, elke dag. Jy weet, ek is so geseën, soos ek sê, met Dani en met vriende en die werk wat ek doen. So nou is ek net so gelukkig soos ek miskien was toe ek hartseer wals geskiet het. Toe was het een ander type geluk. Ja. Maar ek is nou ook gelukkig. Ek is rarig. Ek glo jou. Annie, jy het op een stadium Kaap toe getrek en een nieuwe productiemaatskapie daar begin, maar jy het gesê, jy is nie een sakevrou nie, jy is een kreatieve mens, maar ek denk nie, dit is helemaal waar nie. My een broer, wat juist nou op die plaas woon, Evert, hy het, was een prachtige baba. Hy het potblauw oog gehad en sulke gouwe krulletjes. Hy was recht op beeldskoon. En my ma was toch so mal oor hom, omdat hy so mooi is. En sy het vir hom so'n Victoriaanse pram gekoop. So appelgroen en room. Ja. En ek was nog klein. Ek was seker so 7 jaar oud. En ek kon skaars by die pramse, wat noem my mens dit, as jy dit op ons stoot, bykom. Die handvatsel. En elke keer, ons het langs die dorp gewoon, so baie mense het altyd by ons kom teedrink, of eet, vooral op een sondag, dan kyk ek nou na die ou mooie dingetjie, dan sê hulle vir my ma Molly, maar jy het een prachtige kind. En dan sê hulle, ach, laat ek vir my ou geldje gee. En dan haal hulle, jy weet, net omdat hy mooi was. En ek het daar gestaan en gedink, kyk hoe makkelijk kry hy geld. En het was nie lang daarna nie, toe vraag ek vir my ma, want ons plaas is aan die dorp, kan ek hom nou maar op 'n vrydagmiddag 'n bietjie gaan stoot. Nou jy weet, dan is jy nou uit die skool uit, dan het ek nou sommer so in my plaaskleertjies en ek het so 2 vlegseltjies gehad, dan sê ek vir mama, ag, ek gaan hom nou net so, dan kan hy lekker slap, dan kan mama bietjie rus. En dan stap ek nou so ewig gedienstig met die ou kleintjie, mooi, ordentlik, tot ek weet, sy het altyd gesit en lees op brei, op die stoep, tot ek nou weet waar sy my nog kan sien. Maar as ek nou weet, sy kan nie meer nie, dan hol ek met die arme baba, met een stinkspoed met die teerpad af, tot in Moreesport het net 1 hoofstraat gehad. Dan hardloop ek nou tot daar. En as ek daar kom, dan is ek weer so stadig, dan stap ek die hoofstraat aan die een kant af en aan die ander kant op. Maar ewe sedig. Ja. En dan kom, kyk, allemaal ken vir allemaal en dan sê hulle, Annie, ek sien jy stoot jou boetie. Dan sê ek, ja, Tannie, hier lee hy. Nou ja, en dan kyk hulle, sê, ai, hy is daarom mooi. Dan sê ek, ja, Tannie, is hy nie mooi nie. Tannie, wil Tannie nie vir my geldje gee nie? Dan voel hulle nou so aardig. Dan vat hulle nou een geldje. Dan sê ek, dankie Tannie, ek sal het in sy spaarbusie gooi. Dan sê ek, tot ziens. Dan stap ek weer, maar dan staan my spaarbusie onder sy kombersie. Dan gooi ek die geld daarin. So weet jy, dit het aangegaan makkelijk seker vir 3 maande. Tot my, een van my ma's vriendinne een dag pa bel.
En sê, Molly, weet jy wat Annie doen? Op een vrijdagmiddag. My ma sê nee, nee, wat doen sy? Skrik haar dood. Sy sê nee, sy stap in die kleintjie hier in die middel van die dorp, in die hoofstraat. Maar sy sê, dis nie al nie. Sy wys die kleintjie vir allemaal en dan vraag sy of ons nie een geldje mag gee. Ek het een pak slaag gekry, soos jy vir jou nie kan indink nie. Maar, ek het dan toe heerlijke kondensmelk gekoop. Ek was so lief vir pijnappels. Ek het inkleerboeken gekoop, potloode. Ek was een ryk vrou toe. So jy is eindelijk een sakevrou? Eindelijk is ek seker maar een sakevrou. Maar geld sal nou nooit bepaal, sê nou maar as ek nou een movie wil maak of dit of dat, daar sal geld nou nooit op my pad staan nie. Ek sal het doen as ek het graag wil. So jy sal nie sommer iets doen net vir geld nie? Nee, nooit nie. Nooit nie. Behalwe natuurlijk jou boetie verkoop. Behalwe my boetie verkoop. Annie, wat is nou vir jou die perfecte dag? Een perfecte dag vir my is, as ek wakker word en ek steek so my hand uit en ek raak aan daardie, dan is dit vir my een perfecte dag. Dan eet ons gewoonlik ontbijt en hy hardloop rond en ek hardloop rond en soms is ons, en dan vanavond eet ons weer saam. En soms is ons gelukkig, dan is ons altyd by die huis, werk ons altyd by die huis en dan is hy net een roep ver. Lekker. En dis vir my baie lekker. Anne Mart het 'n brief geskryf vir Annie en ek het die voorreg om dit voor te lees. Dit gaan so. As ek aan Annie dink, dink ek aan 'n groot, dieprooi fluweelhaard. Ek weet nie wat in swart land waar sy groot geword nie, sy water was nie, maar Annie is gebore met 'n hart so groot soos die Here se genade, 'n kop so slim soos 'n uil en 'n briljante, unieke, fyn verweefde kreatiewe siel. Annie Beson het my vele en ander baie geleer wat ons weet van filmspel en ook toneelspel. Sy is ook die loyaalste vriendin, ma, mentor en mens wat jy kan kry. Liefste Annie, ek salueer jou. Ek kan nooit genoeg dankie sê vir al jou liefde, raad en ondersteuning nie. Ek is maar net 'n plain downright lief vir jou. En ek lig 'n glasie op jou en nog baie kuiertyd saam, Anne Mart. En Annie, ek sê dit. As ek dink as al die mense wat vir jou lief is, 'n roos kan plant vir jou, dan is vaks goed te klein. Ag Here. My vriendin van baie jare, Lerina. Ons het as jong aktrises saam begin. Hoeveel beenderen lê onder die roosmarijn begrawe? As die mans ons so, ons was so soms so vies, want jy weet, hulle kritiseer ons gedurig. Maar dankie, Lerina. Ach, my skat. Ek weet, het kom uit jou hart uit, maar soos jy oor my voel, so voel ek oor jou. Absoluut, absoluut. En mag jy die roos baie mooie roosies? Ja. Van, ek moet jou net sê, van jongs af, is ek baie jaloers dat ek nog nooit saam met jou gewerk het nie, want ek is die grootste fan van al die movies wat jy gemaak het, wat so fantastisch was. Nee, absoluut, absoluut. Maar dit is interessant, nee, dat ek het soveel respect vir jou werk, maar nie toevalliglik het ons nooit saam mekaar, ons het nooit saam gewerk. Nee, maar nou ja, nou werk ons saam. Maar moet jy miskien maar weer een movie doen? Ek denk so. Vir 'n ou tannie.